Hallo, ek is Eddie Goldberg en is ingeskakel by AgriScoops, die middelpunt tussen die boer en die verbruiker. Ons gesels vandag verder oor die verbrakking van grond. Ons gesels met Carla Husselman. Sy is deel van die tegniese en bemarkingsspan by Revenza Next Sub-Sahara Afrika. Revenza Next is 'n multinasjonale maatskappy wat biologiese oplossings bied vir produsente wat meer volhoubaar wil boer. Anders as meeste ander maatskappye is biologiese oplossings die fokus van Revenza Next. Ons het oor die laaste 2 weke gesels oor grondverbrakking, die ontstaan daarvan en die impak wat dit het op gewasproduksie. Kan jy asseblief weer vir ons 'n kort oorsig gee? Met graagte. Grondverbrakking verwys na die aansameling van wateroplosbare soutte soos natrium, kalium, kalsium, magnesium en kloried in die grond. 'n Grond word as brak verklaar wanneer die elektriese geleidingsvermoë 4 desisiemens per meter oorskry of wanneer die weerstand minder as 300 ohms is. Dit is die drempelwaardes waarby meeste gewasse 'n verlaging in opbrengs sal ervaar. Hoë soutkonsentrasies in die grond bemoeilik wateropname vir plante en kan lei tot toksisiteite wat opbrengs kan verlaag en gewaskwaliteit belemmer. Soute kan in die grond aansamel as gevolg van die geologiese moedermateriaal en warm-droë klimaatstoestande, maar word meer algemeen veroorsaak deur verbouingspraktyke. Die oorgebruik van chemiese bemesting en plaagdoders, besproeiing met brakwater en selfs die toediening van soutryke organiese misstowwe kan bydra tot verbrakking. Revenza Next beveel die gebruik van HID5 aan om die biologiese, chemiese en fisiese eienskappe van die grond te verbeter en sodoende verbrakking te beveg. Het Revenza Next dan proewe gedoen om die gebruik van H85 te evalueer vir die bekamping van verbrakking? Ons het proewe gedoen op verskeie groentegewasse in die Philippi area in die Wes-Kaap. Die area het sandgronde met 'n baie lae KIK-waarde. Die besproeiingswater word meestal verkry vanaf boorgate en het baie hoë soutkonsentrasies. Dit is veral hoog in natrium. Dit is algemeen in die area om 'n standaard voedingsprogram te volg wat gebaseer is op 'n kombinasie van chemiese kunsmis en organiese hoendermisbemesting. Die doel van die proef was om die hoeveelheid kunsmis en hoendermis wat toegedien word te verminder deur 'n program te volg wat verryk is met H85. Die resultate het gewys dat koolkoppe tot 27% swaarder was met oes in vergelyking met die produsent se standaardprogram. Broccoli en slaaikoppe was tot 36% swaarder. Die toename in biomassa was toegeskryf aan die hoër grondwaterpotensiaal wat die H85 behandelde plante ervaar het, as ook die verbetering van voedingsstofbeskikbaarheid in die wortelsone. Waar kan produsente meer inligting verkry oor Revenza Next en jul produkte? Op ons webtuiste by www.revenzanext.co.za as ook ons sosiale media platforms. Hulle kan gerus ons Facebook en LinkedIn blaaie dophou. En dit was Carla Husselman. Sy is deel van die tegniese en bemarkingsspan by Revenza Next Sub-Sahara Afrika. Dankie dat jy vandag by ons ingeskakel het.